sekere man het 'n wingerd gehad en binne in daai wingerd het hy 'n vyeboom gehad. En elke jaar vir 3 jaar agter mekaar kom hy en hy kom soek vrug aan daai vyeboom en hy kry niks. Vanoggend vroeg staan ek op want sien ek werk in 'n myn. En as jy in 'n myn werk, dan begin jy vroeg en jy chaila vroeg. So wanneer jy nog by die werke is, dan is ek al by die huis. Maar vanoggend vroeg dan staan ek op. Nou bly ek in my gewoonte want maandag moet ek weer so vroeg opstaan. En ons het by 'n nice plekkie geslaap gister. Gisteraand en eergisteraand en ek staan vanoggend vroeg want ek weet wat ek gaan sien en ek loop sit daar op die stoep. En ek sit en kyk so voor my en die Nyalas kom wy so 5 meter, 6 meter van my af. En dit is vir my lekker. En ek sit te tel hulle so en ek kan sien wat hulle eet. Ek kan die grashalmpies sien wat hy eet. En ek sit en dink so, hulle sê mos by die Nyala skei die ding. Die ma se oë en die pa se bil. Nou sit en sien ek van die lammertjies loop by die maas, da's hulle mos lammertjies. En van die wat by die paas loop, da's hulle mos kalfies. Neem ek nou maar aan. En terwyl ek daar sit, maak ek so 'n groot boek oop, so 'n dik boek. En ek sit en lees in hom. En ek kom by 'n plek wat staan en 'n sekere man het 'n wingerd gehad. En vir die eerste keer het hierdie woord vir my so oopgemaak. 'N sekere man het 'n wingerd gehad en binne in daai wingerd het hy 'n vyeboom gehad. En elke jaar vir 3 jaar agter mekaar kom hy en hy kom soek vrug aan daai vyeboom en hy kry niks. En hy sê vir sy tuinier, kap hierdie boom uit. En die tuinier kom en hy sê, kan ek nie net omspit om hierdie boom nie, kan ek nie bietjie woel hier om hierdie boom nie, kan ek nie mis hier ingooi, goed wat stink nie. En dan kom u volgende jaar weer en as u dan nie vrug kry aan hierdie boom nie, kap ons hom uit. Nou ek het gedraai in my lewe by die meeste van die kerke wat in Suid-Afrika bekend is, ek het gehardloop by die een na die ander. Ek was tot in die gemeente van die verbondsvolk. En ek lees vanoggend daai skrif wat sê 'n sekere man het 'n wingerd gehad en binne in daai wingerd was 'n vyeboom. Ek is daai vyeboom. En gaan soek hy skrif. Ek gaan nou nie sê waar dit staan nie. Gaan soek hy skrif. Raak nuuskierig en gaan soek hom en lees hom. Ek is daai vyeboom. Moenie probeer wingerd wees nie. Maar sorg dat jy vrug dra. Want volgende jaar gaan die eienaar kom en hy gaan vrug aan daai vyeboom kom soek. En wanneer groei ons geestelik? Wanneer ons in moeilike omstandighede is. Wanneer iemand met 'n spit kom druk hier teen jou wortels verby. Wanneer hy kom krap daar waar dit seer maak. Wanneer hulle mis ingooi en inspit. Wanneer hy boom bietjie gewoel word, wanneer sy wortels seer gemaak word. Dis wanneer ons geestelik groei.